Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Geloof is nie om dit wat 'n realiteit is te ontken nie. Geloof is om ten spyte van dit wat jy in die gesig staar, te kies om op God te fokus. Die belangrikste ding wat jy kan doen, is om elke keer geloof bo vrees te kies. Moet nooit geloof met vrees verwar nie. Geloof stel jou in staat om jou probleem in die gesig te staar en dit dan te beveg, wetende dat jou God groter is as enigiets wat voor jou staan. Daar is gedeelte in die boek Markus van 'n 12-jarige dogtertjie wat gesterf het, en in hoofstuk 5 vers 39 sê Jesus iets wat 'n mens altyd moet onthou wanneer jy voel dat vrees in jou lewe begin toeneem. Daar staan: "Waarom gaan julle so te kere en ween julle?" Met ander woorde, waarom maak julle so 'n groot ophef oor niks? Hul 12-jarige dogter was dood. Dit was tragies en onbegryplik. Kan jy jou voorstel dat jy in daardie situasie instap en daar word vir jou gesê, waarom is jy so ontstel? Waarom maak jy so 'n groot ding van niks? Dit klink onsimpatiek om so iets te sê. Maar Jesus het dit nie gesê omdat hy geen simpatie of meegevoel gehad het met die mense nie. Nee, hy het die situasie gesien vir wat dit werklik was. Hy het die uitkoms geken. Hy het geweet daar was steeds hoop, al het dit gelyk of daar nie was nie. Hy het nie hierdie verskriklike tragedie ligtelik opgeneem nie. Hy het nie hulle hartseer en gehuil en droefheid misgekyk nie. Nee, hy het net geweet wat hulle nie weet nie en gesien wat hulle nie sien nie. Vers 41 en 42 sê: Toe gryp hy die hand van die kind en sê vir haar, Talita kumi, wat as dit vertaal word beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En die dogtertjie het dadelik opgestaan en begin rondloop, want sy was 12 jaar oud. En hulle was uitermate verbaas. Ons almal vrees soms dit wat ons voor ons sien. Vrees is 'n natuurlike reaksie en 'n geldige gevoel. Daarom moet ons elke keer geloof kies. Kies om op God te fokus. Kies om verder as net vandag te sien. Vrees sonder geloof het 'n verlammende effek in 'n mens se lewe. Geloof is egter wat ons help om aan te hou, te midde van onsekerheid. God is aan ons kant en saam met hom kan ons elke keer weer opstaan en aangaan. Here, vandag worstel ek met vrees en bekommernis, maar ek kies om my angs by u voete neer te lê. Ek kies geloof bo vrees. Dankie vir u vrede wat alle verstand te bowe gaan. In Jesus naam bid ek dit. Amen.